Hierdie week se Hannes aan Huiskeiers. Ek skop die bal saam met 'n man wat nie net op die rugbyveld nie, maar ook in sy persoonlike lewe sy opponente uitoorlê en daai drieë gedruk het. Skalk Burger Senior. Maak julle reg vir 'n openhartige, eerlike kuier. Nikotien en alkohol vir my was half die reek van 'n pa. Dis Hannes aan Huiskeiers, Dinsdae aande om 9:00.